As jy gaan kyk by die wiskundevraestelle by die trigonometrie, as jy 'n vraag kry wat so stel van cos 49 is gelyk aan k, en dan kry jy twee of meer hoeke, dit hang af van die vraag, en die hoeke is nie dieselfde as wat gegee is nie, maar jy moet die antwoord gee in terme van, in hierdie geval van k. Dan moet jy weet, jy moet die volgende stappe voltooi. Ons gaan altyd verwys na die Tatas-tabel. Nou as jy nie weet van die Tatas-tabel nie, dit is die teenoorstaande sy oor die skynsy, en dit is sin, en dan kos is die aanliggende sy oor die skynsy, en dan die tan is die teenoorstaande sy oor die aanliggende sy. Dis ons sin, kos en tan. Sin, kos, tan die eerste drie, en dan is dit die resiproke, die kot, kosek en die sek, as hulle nou omgedraai is. Ek kan net hier die driehoekie inteken. Daar is ons driehoek. Daar is ons 90 grade hoek. Daar is die hoek waaruit ons werk. Dit gaan die skynsy wees. Uit hierdie hoek se oogpunt is dit die teenoorstaande sy, en hierdie gaan wees die aanliggende sy vir die sin, kos en tan, om dit net makliker te maak. Nou die eerste stap, as jy so iets kry, outomaties daai k is mos k op 1. Soos, dan gaan kyk ons heel eerste, jou eerste stap gaan altyd wees, voor jy nog kyk na daai bepaal, gaan jy die stap nommer 1 gaan wees, jy kry die drie sye van jou driehoek. Jy weet wat 'n hoek jy mee werk, in hierdie geval werk ons met 49 grade. Soos ons trek 'n reghoekige driehoek, die onderste hoek, die basishoekie onder, is 49 grade, soos die boonste hoek daarbo gaan dan wees 41 grade en ons 90 grade hoek. Nou, ons het vir kos gekry en kos is aanliggend oor skynsy, soos dis ons k en daar is ons 1. En dan kan ons met Pythagoras se stelling gaan bereken ons dan ons teenoorstaande sy daar. Die teenoorstaande sy hier is dan vierkantswortel 1 minus k kwadraat. Is ons vierkant, is ons teenoorstaande. Sien julle, nou het jy reghoekige driehoek. Al drie sye is bekend. Ons het 'n 49 grade hoek en ons het 'n 41 grade hoek. Nou die hoeke waarmee ons gaan werk is die sin 131, dis wat hulle vir ons gevra het, en dan die kos van 41. Nou weet ons dadelik, daar het hulle vir ons 'n 41 wat gevra is. En daar het ons 'n 41 grade hoek. So dadelik maak die som baie meer sin. Teken altyd stap 1, want soos wat ons by die skyn die fisika en alles, ons data moet analiseer, by hierdie trigonometrie moet ons ook heel eerste ons data gaan analiseer. En dis, julle analiseer nie altyd julle data nie. Dis hoekom julle nie weet wat om te doen nie. Soos dis die eerste stap. Analiseer jou data. Kry die drie sye van jou driehoek en die hoeke. Daar het ons nou alles. En dan verder gaan ons net Tatas tabel gebruik. Soos ons het die 9, en dan kry ons die hoeke van die vrae wat gegee is, in terme van die hoeke wat ons in ons driehoek het. Nou in ons driehoek het ons 'n 49 grade en 'n 41 grade. Soos ons die hoeke in die driehoek sê vir ons in terme van wat ons daai hoeke moet gaan kry. Soos ons kry daai moet ons skryf in terme van een van daai twee. Nou nommer 2 is klaar by 41. Baie dankie, hy gaan lekker maklik wees. Maar nommer 1 is by 131. So daai 131 moet ons gaan omskakel sodat ons 'n 49 of 'n 41 hoek kan kry. Nou 31 en 1 en 'n 9, dit sê mos dadelik vir jou 131 plus 49 is 150. Soos 31 kan ons mos skryf as 180 minus 49 is 131. Soos dan het ons die sin van 49. En ons het mos 'n 49 hoek. Ons het die teenoorstaande sy, ons die skuinssy, en dan kan ons dit net so gaan uitwerk en bereken. En dan die vierkantswortel van 1 minus k kwadraat op 1 is mos dan gelyk aan 1 minus die vierkantswortel van 1 minus k kwadraat. Dan ook, en dan by stap 2, hulle het vir ons 'n 41 grade hoek gevra. Ons het 'n 41 grade, want ons driehoek, ons het eers ons driehoek gaan teken. Ons het 'n 41 grade, soos ons kan net dan so sê, dit is 1 minus die cos kwadraat 41. As jy jou identiteite gebruik, dan is dit mos gelyk aan sin kwadraat 41. Nou 41 se sin kan ons mos gaan bepaal met die teenoorstaande sy oor die skuinssy. Dis die teenoorstaande sy oor die skuinssy. Maar hy moet gekwadreer wees, kwadraat, soos is k kwadraat op 1 kwadraat, en dis k kwadraat. Soos enige som van hierdie soort wat jy kry, gaan jy, as hulle vir jou daai so gee, kry vir jou 'n driehoek met al die sye en die hoeke, die drie hoeke van 'n driehoek, onthou een is 90 grade, en dan gaan kyk ons na, met Pythagoras se stelling, kry die lengte van al die sye, en dan daarvan af is dit baie maklik om daarvan af verder te werk.